Ek gesels nou saam met Riana Mouton. Welkom by Be Your Dream. Baie dankie Anna, groot voorreg om hier te wees. Baie dankie. Nou jy is 'n nuwe kunstenaar. Ja. Alright, nou vertel my 'n bietjie meer. Ons wil baie graag weet watter tipe musiek sing jy? Wie is Riana Mouton? Weet jy, die singery kom al van baie kleins af. Wat ek gevoel het, kan maar sê daar's 'n roeping op my lewe om 'n goeie boodskap te gaan uitdra. En ek het toe na skool het ek begin sing en oral betrokke geraak waar ek kon. En ek was so bevoorreg dat die deure vir my oop gegaan het om uiteindelik 'n serie te kon opneem. En ek doen voltyds doen ek woord en sang bediening. Okay, so, cool. Dis wat ek doen. Ek beweeg rond tussen kerke, kampe, uitreikings, enige ietsie waar hulle nodig het. Dis 'n gospel singer. Gospel, okay, cool. Daar was hy. Ja. Alright, cool. So dis die tipe shows wat jy ook doen, kerke en kampe. Ja, feeste, snaaks genoeg ook. Gewoonlik op Sondag is daar 'n gedeelte waar die mense net bietjie wil rustiger raak en net bietjie iets vir die siel ook ontvang. So ja, dan is ek daar. So hoe kan mense jou boek vir 'n show? Wat is jou kontakbesonderhede vir dit? Sê hulle kan my kontak per e-pos of ek kan vir hulle selfoonnommer ook gee. Dis 073-378-7940. So kontak my asseblief vir enige navraag, enige fees as jy ietsie in gedagte het wat jy wil beplan by jou kerke, by die skole. E-pos is rianamouton@mtnloaded.co.za. Nou iewers is iemand wat jy nou gaan sing. Vertel my meer oor die sang. Waar gaan hierdie sang? Weet jy, iewers is iemand gaan oor iemand wat iewers sit alleen, eensaam. Jou drome is stikkend en jou lewe is net deurmekaar en jy dink daar's regtig niemand wat jou uit hierdie omstandighede kan uithaal nie. So die lied sê iewers is iemand en ek seker hierdie lied is vir elke ou geskryf. Right, baie cool. Ons sien baie uit daarna. Baie dankie. Baie dankie Anna, dit was 'n groot voorreg. Waardeer jou. Baie dankie. Ons gaan nou luister na iewers is iemand by Riana Mouton. Iewers is iemand wat nog soveel wou sê, wou vertel van dit alles wat diep in jou hart lê, maar jare vervag dit wat jy eindelijk wou hê, en woorde lê ver van wat jy eindelijk wou sê. Iewers is iemand, jou hart is so seer, die lesse is bitter, wat die lewe jou leer, en tyd is geduldig, wie sou dit kon keer, en al wat nou oorbly, is net jy en jou seer. Iewers is iemand wat nie verder wil gaan, jy's moeg vir alleen wees en op die kantlyn te staan, jou lewe gaan. Waar sal jy krag kry om weer op te staan? Maar iewers is iemand wat jou woorde wil hoor, wat diep in jou hart kyk en in jou drome glo. Steeds in jou geloof.